Baie welkom by Mosaïek Oordenkings. Ons lees in Matteus 4 dat Johannes die Doper in die tronk gesit word. En kort daarna in vers 17 begin Jesus sy bediening. En hy begin sy bediening met 'n preek. Hy sê: "Bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom." En skielik is daar 'n klomp mense wat hom begin volg. En dan kom ons by Matteus 5, die bergpredikasie. Ek wil graag hê ons met die eerste 12 verse van Matteus 5 saam lees. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê: "Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg, en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg." Ek wonder as ek jou moet vra, wat is die bekendste motormaatskappy wat jy ken? Gewoonlik beantwoord mense hierdie vraag en sê Toyota, Volkswagen of Ford. En as jy 'n bietjie ryker is, dan sal jy 10 teen 1 die naam van 'n Duitse motormaatskappy gee. Maar as ek jou vra, wat is die bekendste skrifgedeeltes in die Bybel volgens jou? Dan begin mense gewoonlik sê Psalm 23, die Here is my herder. Party mense sê die 10 gebooie. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou verstand en jou naaste soos jouself. Party mense sê Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun vir ons gegee het. En dan sê party mense 1 Korintiërs 13. Daar's niks belangriker as liefde nie. Maar baie mense verwys na die bergpredikasie. Baie mense sê, hierdie is die belangrikste preek wat nog ooit deur 'n prediker gepreek is. Maar wat is Jesus se boodskap in die bergpredikasie? Jesus probeer ons leer, wat is die goeie lewe? Hoe lyk 'n lewe van ware geluk? Nou, as ons kyk na Jesus se woorde, dan lyk dit nie eintlik na woorde van ware geluk nie. Dit lyk eintlik na vreemde geluk. En as ons Jesus se woorde moet vergelyk met die profete van vandag wat geluk verkondig, dan sien ons dat Jesus se woorde nie eintlik mooi ooreenstem met die profete van vandag nie. As jy gaan kyk na al die selfhelpboeke, dan sê die selfhelpboeke eintlik die teenoorgestelde as wat Jesus vir ons sê. Jesus gee vir ons 'n paar paradokse hier. En hy sê vir ons dat hierdie is die weg na ware geluk. Baie teoloë leer ons dat hierdie saligspreuke, hierdie eerste 12 verse van Matteus 5, op mekaar volg. En dat ons moet begin met die eerste saligspreuk. Dit inweef in ons lewens en dan beweeg na die tweede. Dallas Willard sê dat wat Jesus eintlik vir ons hier sê in Matteus 5 is hoe God in my en jou lewe kan kom regeer. Hoe God se koninkryk werklik na my en jou lewe toe kan kom en hoe dit 'n realiteit kan word
in ons lewens. So vandag, om net te kyk na vers 3, die eerste saligspreek. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryke van die hemel. Het is interessant dat Jesus sê, geseend is die wat weet, want ons allemaal is eindelijk afhankelijk van God, sonder dat ons het weet. Maar die wat geseend is, is die wat werkelijk weet. Wat is die beloning vir my en jou, as ons weet dat ons afhankelijk is van God? Ons beloning is dat ons in 'n proses kan ingaan waar ons lewens oorhandig aan God en waar God werklik God kan word in ons lewens. Jesus sê dat die koninkryk van die hemele dan aan ons behoort en dit is God se heerskappy en dat dit 'n realiteit in my en jou lewe gaan word en dat sy koninkryk, sy wil vir ons lewens sal seëvier. Ek dink die vraag vandag is, besef jy werklik hoe afhanklik jy is van God? En wanneer laas het jy jou afhanklikheid aan God bely? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die woord. En Here, baie dankie vir hierdie boodskap wat u gepreek het. Dankie dat u ons hierdie weg wys na ware geluk. En Here, al lyk dit na vreemde geluk, help ons om met deursettingsvermoë hierdie saligspreuke in ons lewens in te verweef, sodat ons werklik kan ervaar wat dit beteken om onder u heerskappy te leef. Ons dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.